Ja, so. Staan net daai, soos ek moet nou nie soos die like. Okay. Ja. Okay, wat nou? Nee, jy moet my vertel, jy wil skincare doen. Nou, hoe ek begin as Ja, moet nou niks van kat. Okay. Wat doen ek wat Engels? Net wat jy wil, wat ook al jy gemaklik is wat jy Okay, wil sê. Hallo julle, vandag gaan ek my skincare doen, want hier is die ouderdom waar jy na jou vel moet kyk. So eers gaan ons die castor oil op jou gesig sit. Sommer ek maak nie baie video's nie. Ek sê soos 'n TikTok ou nie. Hoekom wil jy hierdie video maak? Ek wil net vir mense wys wat se Ja. wat is by dit. O, wat is dit? Okay, vang hom vinnig en dan smeer ek. O, Koos. Ons kan sien jy. Maar So 'n beginner op die skincare. Ek is nou jammer, maar ek ken nie regtig baie van Okay, dis TikTok okay. Dis okay, ja. Okay, wat gaan jy dog? Okay, nou gaan ons Het jy dit mooi oral ingesmeer? Ek op jou nekkie, jou oortjies, sommer alles. En op jou en dan gaan ons die castor, ek bedoel, dan gaan ons die rose water gebruik. Okay. Okay. Okay, waar moet ons nou hierdie spuit? So spuit hom met so drie spuites oral oor jou gesig. Ja, en bo. As hy, okay. As hy. Ja, julle. Voel dit refreshing? Ja, maar dink jy nie as ek op my kussing gaan lê gaan ek die stickiness. O nee, want drie van die stickiness weg. Jy kan 'n handdoekie op jou kussing sit as jy wil, as jy bang is. Kan ek nog of is dit ek? Ek dink dit is reg nou. So wat jy nou kan doen is jy kan hierdie roller, Dis met jou maar, ja, hierdie hierdie roller. ene. Dit is die castor oil en frankincense, kan jy daar onder jou oë en op jou voorkoppie en Lyk soos 'n roller. Ja. Daar ja. Jy moet hom rol, papi. So gaan dit lyk of ek soos ek word soos mos 500 keer 'n aand wakker, so gaan dit lyk of ek actually slaap. Ja. Maar ek kry nogal slaap, maar ek is baie moeg in die oggende. Dus kom ek moet uit die bed uit val En op wakker. jou frons? Op jou frons. Lekker. Wat van jou lippe? Ek dink dit O, gaan ja. mooi op die lippe wees. Ek het vertel vir ons hoekom wou jy hierdie video gemaak het? Vertel ons die volrede hoekom jy So hierdie ek video wou gemaak actually hierdie video gemaak het om net vir julle te wys is okay om nie so perfek video te maak nie en jy kan snaaks wees op 'n video. Jy hoef nie so dood ernstig te wees op 'n video nie. En ek wou net vir mense wat 11 is, hulle moet begin na hulle vel kyk. Anders gaan jou vel soos klippe voel, as my. Vel gaan nie lekker voel nie. Ek was al daardeur, dat ek nog geen rond begin smeer het nie. Maar Weet jy wat se kit is hierdie wat ons gekry het? Ja, Wat is dit? Dit is Glow to Go kit. Ja, dit maak sin, hè. Soos jy kan dit vir jou skool toe inpak in jou mooi caddy en sit jy hom net daar, maak jy hom oop, sit hom net daar by jou kosblik, dan kan jy en as jy nie ordentlik voel, jy gaan jy gebakke met toe. Ek het alles kry. En dan as jy daar uitloop, gaan al die girls vir jou kyk. Hey, papi. Gaan baie girls kry. Ek like dit. Ja. Okay, thanks, man. Ja, dankie julle om te kyk en asseblief luister. Asseblief, dankie. Bye julle, love julle. Ek het nog 'n TikTok video in my half van my lewe. Bye.